En hy sê, het is so lekker om vandag weer met jou te gesels. En ek wil vandag begin met de vraag. En ek wil hê, jy moet absoluut eerlik wees wanneer jy die vraag antwoord. En wanneer jy jouself ondersoek om hierdie vraag te antwoord. Juist in die tyd waarin ons leef en in die gebeure wat die afgelopen paar weke met ons gebeur het, wil ek jy die vraag vraag. Voel jy vandag veilig? Eerlik waar, voel jy veilig? Voel jy veilig rondom mense met die pandemie? Daar is van ons mense wat skrikkerig is om tussen ander mense te kom as gevolg van die epidemie van corona. Maar dan die afgelopen paar weke het daar iets drasties in hierdie land gebeur, toe daar die, ek weet nie hoe met anders te sê nie, maar die looting plaasgevind het in KwaZulu-Natal, het die gevoel oor mense gekom oor, hoe lyk my veiligheidssituasie? Hoe lyk my veiligheidssituasie in my dorp, in my huis, in my stad? En daar selfs van ons mense wat gevoel het en dit gedoen het om hierdie land te verlaat en oor see te gaan, maar ook nie so drasties nie, het ander weer van dorp verskuif na ander dorp toe, maar dan is daar ook van die wat sê, maar moet ek vlug of moet ek staan en my man staan teenoor hierdie aanvalle wat daar kom kop, en baie was bekommerd dat die looting en die aanvalle ook kan spoel na ander provinsies toe en so, en het hulle veiligheid en bedreiging gevoel, en baie het ook gevoel dat die stelsels van hierdie land hulle ons in die steek laat. Maar ek wil dan ook hierby sê, ek wil ons politiemanne, ons weermagmense, ons veiligheidsmense, wat werklik hulle harte in werk insit, wil ek salueer, en ek wil vir julle sê, baie dankie vir dit wat julle doen, want daar is 'n paar wat werklik voor geroep voel om hierdie werk te doen, en hulle beste te doen, maar toch, is ons veiligheid in bedreiging as gevolg van omstandighede en as gevolg van dinge wat gebeur. Maar, ek wil nie net by die fysische aspek staan van veiligheid. Die baie van ons voel geestelik ook onveilig, wat baie van ons voel, ons word geestelik aangeval. So die aanval kan fysisch of geestelik wees. En dan kom Efesiërs 6 en dan sê ons moet sterk staan, wanneer daar aanval kom. En nie toelaat dat die aanvalle ons poekie nie. Maar voordat ons by daardie gedagte kom, wil ek jou net eers vat na ander gedagte toe en jou punt by hierdie gedagte rondom dit wat God vir ons beloof. En dit is, ek wil vir jou lees, in Psalm 131 vers 1 en 2, wat Psalm skrywer hierdie skryf, hy sê, waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak, soos 'n gespeende kind by sy moeder, soos 'n gespeende kind is my siel in my. Wag op die Here, o Israel, van nou af tot in ewigheid. Ek wil gou vir jou hierdie selfde stuk in 'n ander vertaling lees, en dan sê hy, ek is tevrede soos ek is. Ek is soos 'n babietjie wat veilig in sy ma se arms lê. Die wêreld kan maar vergaan, maar ek voel veilig en tevrede. Dit gebeur as jy op die Here vertrou. Stel jou hoop en vertrou op hom. Hy sal jou altyd laat veilig voel. Is dit nie 'n mooi gedagte nie? Wat hy vir ons hierso sê, wat jy sien, as jy na kinders kyk en jy het te doen met 'n babietjie en het jy al gesien wanneer 'n babietjie by sy moeder is, by sy ouers is, en daar die babietjie word weggeneem, is daar 'n drastiese verandering wat plaasvind by daai babietjie. Daar kom vrees, en ek dink by soveel mense in hierdie afgelope tyd is daar soveel vrees ingeboesem in mense se lewens en hulle harte in, en hulle voel onveilig, en wat dan ook hierdie babietjie demonstreer is 'n gevoel van onsekerheid, want hy is nie seker nie, want hy is nie veilig by sy ouers, by sy ma nie, en dan ook, daar's verwardheid, want hy weet nie wat hy kan doen, hy weet nie wat om te doen nie, en net so wat hierdie eienskappe by hierdie babietjie voorkom, kom dit ook by ons voor, wanneer ons nie in die
veiligheid is van God nie. Daar, jy weet, dat dis asof daar in die papetjies die eenvoudige spontane reaksie is wat hulle skuilings soek en 'n sekere wete het wat hulle net dit by hulle ma kan kry. En net so nooi God vir my en vir jou om daai selfde gevoel te kan ervaar by hom en dit by hom te kry. Nog voordat ons by Efesië 6 kom, moet ons eers by besef kom dat ons veilig is in die arms, veilig is by God. En daarom moet ons ook so spontane gevoel hê rondom ons Vader, dat hy ons sal beskerm, dat hy ons sal die psalmskrywer sê daar sê in die gelees een stuk in die tweede een wat ek vir jou gelees het. Hy sê, ach, vergaan die wereld, ek sal nog steeds veilig voel. Want die veiligheid lê nie in die sekuriteit van die wereld nie. Veiligheid voel nie in die sekuriteit van die mens nie. Veiligheid voel nie in die sekuriteit van dit wat vir my aangebied word in hierdie rondom my nie. Veiligheid lê in om by God te wees en verseker te wees dat hy ons sal beskerm. As ons net ook so kan voel, soos 'n kind veilig voel by sy ma, dat ons net so kan voel dat God ons so sal beskerm en sal dit veilig voel, sal ons hele wêreld, ons hele uitkyk rondom dit wat rondom ons gebeur. Ek wil dan ook sê, maak nie saak wat dan gebeur nie, ek sal veilig voel, ek sal nog steeds weet waartoe om te gaan, want God hou my veilig. God is met my. En ek wil nog so verder gaan, om te sê, inteendeel, kom God, en toe hy vir Jesus gestuur het, na hierdie aarde toe, die Vader vir Jesus gestuur het, na hierdie aarde toe, is dit wat hy beloof het, van daar in Psalm af, ingesluit, by sy naam, en dit is Immanuel, God is met ons. Sodra ons dink aan Jesus, sodra ons hom in ons lewens het, sodra ons by hom veiligheid vind, is hierdie versekering in sy naam opgesluit, dat hy met ons is. Ons hoef nie te vrees nie, ons hoef nie angstig te wees nie, ons hoef nie bang te wees nie, ons hoef nie alleen te voel nie, want God het beloof in die naam van Jesus, hy is met ons. Ek wil vandag vir jou aanmoedig, dat as jy vrees, as jy bang is, as jy voel jy is nie veilig nie, gaan sien dit net in die naam van God, dat hy met ons is, dat hy by ons is. En daarom hoef ons nie te verskrik te wees nie. Natuurlijk, ons hoef nie braaf te speel nie, want baie van ons wil braaf speel en verklaar maar dat ek onafhankelijk kan verstaan, want dit is wat die samelewing vir ons leer, dat jy selfstandig moet wees, dat jy niemand en niks nodig het in jou leven nie. Maar jy sien, ons moet leer om kind te wees, en wanneer ons leer om kind te wees, kan ons veilig wees in Godse arms, kan ons toelaat dat jy ons omarm en vasthou, soos 'n ma haar kind vasthou en sal beskerm. Dit maak jou nie 'n swakeling nie. Dit maak jou nie dat jy nie kan funksioneer nie. Dit maak jou juist sterk. Wat Paulus skryf, hy sê, wanneer ek swak is, is ek juist sterk, want ek operate nie deur my eie krag nie, maar deur die krag van God. Ek wil vir jou aanmoedig, wanneer jy in vrees is, wanneer jy onveilig voel, in wat is situasie, geestelik of fisies, weet dit, dat God is met jou, en dat hy jou so vasthou en beskerm, soos 'n ma haar kind. Ek wil jou met hierdie woorde bemoedig in hierdie dag, dat God is altyd met jou. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons vandag kan weet, maak nie saak wat in ons omgewing plaasvind,
of in ons eie lewe plaasvind met geestelike aanvalle nie. Maar Here, dat U met ons is. Dat U ons toevou, soos 'n ma kinders toevou om hulle veilig te hou. Moet ons ook dit kan voel en ervaar, want dit is die belofte in die naam van Jesus wat U vir ons gegee het. God met ons. En ons sê vir U baie dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.